Kleinkas oefening nommer 3 waar ons die voorskot gaan herstel. Hierso doen ek so bietjie iets uit 'n ander hoekpunt uit. Kom maar kyk of jy dit reg kon kry. Voltooi die kleinkasrekening vir Maart 2020. Die onderneming gebruik 'n voorskotbedrag van R1800. Dit beteken ek het 'n boksie geld met R1800 aan die begin van Maart en aan die einde van die maand moet ek weer 'n boksie met R1800 in hê. Dit is wat voorskot beteken. Jy moet die boksie aan die einde van die maand aanvul sodat jou kleinkas weer R1800 gaan hê. Okay, so ons neem kennis dat my bate, my boksie het met R1800 begin saldo afgebring. Ons is aan die begin van Maart maand. Ek hou mos daarvan om Maart, dan kry ons April. Ek hou daarvan om my boksie se eindbedragie ook in te skryf sommer. Goed. Die tweede ene. Die kleinkas was op 10 Maart aangevul met R200. So ons het 'n top-up gevat. Ek het dit uit my betalingsjoernaal, uit my bankrekening uitgehaal en hulle is nog so oulik om die datum ook te gee. Goed. Die derde ene. Daar was nog 'n aanvulling gewees met 1400. Sjoe, hierdie is vreemd, want gewoonlik moet ons daai nog 'n aanvulling een uitwerk. Okay, maar gaan net met dit. 1400 het ons gaan haal by die bank en dit sê die 26ste. Volgende een. Die uitbetalings, reg, wat ons boksie minder gemaak het, uit die kleinkasjoernaal is onbekend. Dit beteken julle, ons weet nie hoeveel het ons uitbetaal nie. Onthou julle in die vorige vraag was die vraagteken aan die kant. Nou doen ek so 'n bietjie ietsie anders. Ons weet die uitbetalings is uit die kleinkasjoernaal en ons weet dis diverse rekeninge en dis die einde van die maand, einde van die maand, einde van Maart. Ons weet net nie hoeveel dit nou is nie. En dan sê die laaste enetjie, herstel die voorskot. So ons moet nou hierdie rekening afsluit. Goed. Ek gaan hierdie enetjie ook sommer met brein doen. Ons weet die saldo moet aan die einde ook 1800 wees. Hierdie saldo kom van hierdie kant af. Oorgebring of oorgedra. Einde van die maand. Ouens, ons probleem is hierdie keer aan die kredietkant. Goed, ons probleem is aan die kredietkant. So ons kan nou die debietkant wat korrek is gebruik om die kredietkant mee te bepaal. 1800, 200, 1400 gee vir my 3400. Ek gaan seker maak. Goed, 3400 aan albei kante. Waarvan is jy bewus aan hierdie kant? Die 1800. En dit gee vir ons 'n 1600 uitbetaling wat deur die loop van die tyd uit die boksie uitgegaan het.